Natasha Marie Mosselbaai Advertiser op Pienaarstrand, net buite Grootbrak rivier, waar 'n jong mogelrig walvis vanoggend in die vroeë ure gestrand het. Die dier is nog lewendig, maar in 'n baie swak kondisie. Woordvoerders van die departement omgewingsake, as ook Dr. Frans de Graaf, het reeds genoem dat die dier baie maar is en heel waarskynlik al vir 'n baie lang tyd siek was. Ons sal vir julle die hoogtepunte bring hier van Pienaarstrand. Op hierdie stadium wil ons nie graag laat hier meer mense kom nie. Dit is 'n sensitiewe dingestranding. Ons sal julle op hoogte hou.